Habakuk 1. Ons focus nou vanochtend op vers 5 tot 11. Is die Heere se antwoord op Habakuk se gekla, sy geroep, waarby ons laas keer stilgestaan het. Ons gaan weer lees van vers 1 af, net om weer sy geroep te hoor, en dan om die Heere se antwoord ook te hoor. Habakuk 1. Die Godspraak wat Habakuk die profeet gesien het. Hoe lank, o Heere, roep ek om hulp, maar u hoor nie. Skreeu ek tot u, geweld, maar u help nie. Waarom laat u my onreg sien en aanskou u die moeite? Ja, verwoesting en geweld is voor my oë en daar is stryd en twis begin. Daarom verloor die wet sy krag en die reg kom nooit meer te voorskyn nie, want die goddelose omsingel die regverdige, daarom kom die reg verdraaid te voorskyn. Aanskou onder die nasies en merk op en staan verstom, verstom, want ek gaan iets in julle daad doen wat julle nie sal glo as dit vertel word nie. Want kyk, ek gaan die Galdeers opwek, daar die kwaai en onstuimige nasie wat trek deur die wytes van die aarde om wonings in besit te neem wat aan hom nie behoort nie. Verskrikkelijk en gedig is hy, van homself gaan sy reg en hoogheid uit, en vinniger as luiperds is sy perde en gouer as aandwolwe, en op een galop kom sy ruiters, ja, sy ruiters. Van ver kom hulle aangevlieg, net soos 'n arend wat op sy prooi neerskiet. Hulle kom allemaal om geweld te pleeg. Die richting van hulle gezichte is vorentoe, sodat hy gevangenis versamel soos sand. Ook drijf hy die spot met konings, en voorste is vir hom 'n belagging. Hy lag om elke vesting. Hy hoop grond daarteen op en neem dit in. Dan glij hy verby, 'n wind, en trek verder. Maar, word skuldig, hy wie sy krag sy God is. So ons focus op die vers 5 tot 11. Vanochtend is die Heere sy antwoord op Habakuk sy gekla. So die Heere antwoord, Habakuk het gekla, het geroep, u hoor nie, u sien nie, u antwoord nie, ek roep en ek roep, maar daar gebeur niks. En die Heere het geduldig geluister, en nou antwoord hy. Hy antwoord nie na Habakuk sy eerste gebed nie, daarom bid Habakuk mos, hoe lang, o Heere, roep ek? So Habakuk het nou al lang geroep. Maar, en die Heere antwoord nie na die eerste gebed nie met rede. Hy wil gehad het, Habakuk sy siel met die onreg en die geweld indrink. Hy moes het proe. Hy moes sien wat is geweld. Hy moes, sy siel moes rarig ontsteld geword het hieroor. Hy wil gehad het die onreg en die geweld moes Habakuk sy siel raak. En Heere wys, dat hy saamstem met Habakuk sy evaluering van die situasie daar in Juda, want hy wys hom nie reg op iets nie, die Heere antwoord net op Habakuk sy vraag, die Heere sê nie vir Habakuk, hoorde jy daai verkeerd gesien, of daai sien jy nie reg nie, nee, die Heere stem saam met wat Habakuk sê, daar is geweld, en daar is twis, en stryd, en onreg, en moeite, en verwoesting, van reg, en goddeloosheid, enzovoorts, alles wat daar in vers 2 tot 4 genoem word. Nou antwoord die Heere as 'n liefdevolle vader, 'n vader wat hoor, hy hoor die klagte van sy kinders, hy hoor as die goddelose die regverdige omsingel, hy hoor as geweld net lyk asof dit seevuur, die Heere hoor regtig, julle gebede, soos hy Habakuk sy gebede hoor, en hy antwoord. Dink hoe moes Habakuk gevoel het daar, nadat hy hoe lang dieselfde gebede oor en oor gebid het, en dan hoor hy, ag, die Heere se woord, ek hoor, die Heere antwoord. Maar die feit dat
die Here nie Habakuk regwys, omdat Habakuk dalk die situasie verkeerd verstaan het nie, moes Habakuk op een manier gestamp het. Hier kla hy oor onreg en geweld en die Here sê in wese vir hom met sy antwoord, ek sal nou ingaan op die antwoord, ek het gesien Habakuk, ek het gesien, en ek is al lank al besig met iets. Jy het gesê, ek sien nie, en ek doen niks, maar ek het gesien, ek antwoord jou nou eers. En ek sê nou vir jou, kyk, aanskou, merk op, ek is besig met iets. Dis soos 'n kind wat na sy pa toe hardloop om te klik. En nie helemaal die sel nie, maar die kind sê, papa, boetie het my gestamp en my trok gesteel. En die papa sê, ek weet, ek het het gesien. En net dit, vat die wind uit die kind se seile, maar het maak hom ook rustig. Want hy weet, sy pa wat reg sal doen, het gesien. Jy kom om te kla en jy hoor, die Here weet van jou klagte. En het lank al iets begin doen, wat eintlik ver bo my klagte is. Dis wat Habakuk moes hoor. Maar die Here se antwoord is 'n antwoord wat Habakuk nie sou verwag nie. Dis 'n antwoord wat Habakuk hulle verstom sou laat. Dis 'n antwoord wat niemand sou glo as dit oorvertel word nie. Julle sal dit nie glo nie, sê die Here in vers 5. Die Here antwoord, maar is 'n geweldige, verskriklike antwoord. En het troos die gelowige, maar het waarsku ook. Ons gaan nou deur die paar verse werk, net om te sien, wat is hierdie verskriklike antwoord, wat ons nie sal glo nie. En ek dink ons moet fokus op, ons sal sien wie is die Here. En hoe moet ons antwoord daarop? Hoe openbaar die Here om hier aan Habakuk hulle? So vers 5 sê, aanskou julle, die Hebreëus wys baie mooi duidelik, daar sê julle, aanskou julle, dis 'n opdrag vir die tweede persoon meervoud, julle, aanskou julle onder die nasies en merk op julle en staan verstom julle, want ek gaan iets doen in julle daar wat julle nie sal glo as dit vertel word nie. So, net eers, die spreker het nou duidelik hier verander, al word het nou nie aangekondig in vers 5 nie, iets soos die Here het toe geantwoord of so iets nie, maar is duidelik dat die spreker verander. Dis nie meer Habakuk wat praat met, ek bid, u antwoord nie, of, dis nou, ek gaan iets doen, hulle en julle. En wat nou beskryf word, is duidelik nie die werke of die woorde van Habakuk nie, van vers 5 tot 11, dis die een tot wie Habakuk gebid het, om iets te doen. Dis die persoon wat praat. Dit kan nie Habakuk wees wat praat nie. Habakuk kan nie die Galdeers opwerk nie, byvoorbeeld. Hierdie is 'n antwoord op Habakuk se gebed. En die antwoord ook regtig. Habakuk het gevra, hoe lank? En dan sê die Here, ek is besig in julle dae. Habakuk het gekla oor die onreg, die Here sê, hier gaan iets kom teen daardie onreg. Habakuk het gekla oor die geweld, die Here sê, hier kom geweld. So Habakuk se gebed was persoonlik, maar die Here se antwoord is ook persoonlik. Die Here antwoord nie net in algemene terme, algemene profesie of wat ek al nie, hy antwoord regtig dit wat Habakuk gepla het. Dis 'n persoonlike antwoord. Maar dis ook meer as net vir Habakuk. Die opdragte in vers 5 is vir julle, soos ek nou gesê, dit kom nie in die Afrikaans uit nie, maar dis meervoud julle, dis 'n Habakuk julle, Habakuk hulle. En dit was dalk 'n groepie wat gedink het soos Habakuk, oor die situasie daar in
daar in Juda, hulle het ook saamgekom, Bybelstudie groep, bespreek die situasie en Habakuk bid na as die profeet. Maar uiteindelik, omdat Habakuk een profeet is vir die volk van die Here, die middelman spreek buis tussen God en die volk, is hierdie hele ook bedoel vir die hele volk. Die hele volk moet hierdie hoor, want is een aankondiging van oordeel vir die volk. Almal moet hierdie hoor. Maar kyk nou wat doen die Here met Habakuk hulle. Hy vat hulle aandag weg van net hulle situasie, Habakuk se situasie, en sê, aanskou die nasies. Die Here vat ons oë, Habakuk se oë, weg van om net Israel te sien, Juda te sien, om een groter prentjie te sien. Hierso is iets baie groters aan die gang as wat ons gedink het, as wat Habakuk gedink het. Dis nie net Juda se onreg wat hier op die spel is nie. Hierso is iets groters aan die gang. Kyk na die nasies, kyk wat doen die Here in die wêreldgeskiedenis. Dis wat die Here sê. Kyk wat doen die Here in die wêreldgeskiedenis. Kyk na jou onreg. Die onreg is onreg. Gaan kla oor die onreg. Maar kyk na die groter prentjie. Kyk na die wêreldgeskiedenis. Merk op, aanskou die nasies. Hy laat geskiedenis loop. Hy is met 'n groter plan besig as wat Habakuk besef. Ons kan so vasgevang raak in ons eie situasie van onreg. Ons sê, ja, dit is nêrens in die wêreld so erg soos hier nie. Dat ons net nooit verder dink aan waarmee die Here besig is nie. Habakuk het waarskynlik gehoor en gesien wat in die wêreld aan die gebeur was, maar hy het nie verstaan nie. Ons kyk nie en ons sien, maar ons verstaan nie. Die Here is besig met groter planne as wat ons kan aandink. Habakuk moet sien, die Here is besig in Habakuk se tyd nou met verlossingsgeskiedenis. Habakuk moet sien, hy is besig met 'n plan van uiteindelike verlossing van die groot onreg en geweld. 'n Verlossingsplan teen sonde. Ons kan daar in vers 5 staan, ek gaan iets doen in julle dae. Ook vertaal in die teenwoordige tyd. So, ek gaan nie net 'n werk doen nie. Die Here sê, hy is besig om 'n werk te doen. Die Here is besig, al lyk dit nie so nie. Ek dink hierdie moes nogal Habakuk weggeblaas het, want hy sê, Here, kyk wat gaan nie aan. Jy sien dit nie, jy hoor niks. Dan sê die Here, ek is besig. Ek is nou reeds besig. Ek gaan nie net iets doen nie, ek is nou reeds besig, al lyk dit nie so nie. Hierdie is so groot troos, dit moes regtig vir Habakuk getroos het. Die Here is besig, hy hoor, hy weet, en hy is besig, hy weet wat jy voel. Hy is besig, al is dit ook nie op die manier wat jy gedink het, hy moet besig wees nie. En hy is hier ook hier reeds besig om vir Habakuk iets te leer. Hy wys hom, jy kan nie in enigiets anders vertrou of glo vir verlossing as net die Here nie. En hierdie les kom uit in hierdie verskriklike antwoord van die Here wat nou volg. En dis juist ook die rede hoekom die Here sê sy antwoord is so groot en so oorweldigend. Die Here is besig en sy alwyse raadsplan met iets groters as wat Habakuk en ek en jy besef, hy is besig om sy groot plan uit te rol. Hy weet al lank reeds, voordat Habakuk begin kla het, Habakuk het lank gekla, maar die Here het geweet. En dan sê hy, kyk wat gaan ek doen. Vers 5, sy opdragte is, Here wil waarsku.
wakker skrik. Hier kom groot goed. Kijk weer naar vers 5. Aanskou onder die nasies en merk op, kyk, staan verstom, verstom wat ek gaan iets in julle daad doen wat julle nie sal glo as dit vertel word. Aanskou, kyk, merk op, sien, wees verstom, baie verstom. Daardie verstom, dis twee verskillende vorme van dieselfde woord na mekaar en dit sê, verstom, wees verstom, baie verstom. Iets gaan gebeur wat julle nie sal glo nie, dit gaan net te erg en net te verskriklik wees. Julle gaan in die hoogste vorm van verstom wees, weggeblaas. Jy gaan snak na jou asem en uiteindelik, jy gaan kranksinnig word van angs. En hierdie waarskuwing om verstom te wees, is ook reeds deel van die Here se oordeelsbelofte in Deuteronomium 28. Hy sê, die Here sal jou slaan met kranksinnigheid en blindheid en sinsverwarring. Daardie woordjie vir die sinsverwarring, hy is baie nou verbind aan hierdie woorde vir verstom. Julle gaan verstom wees as die oordeel kom. Julle gaan so wees as gevolg van die Here se oordeel wat kom. Julle gaan sien en kyk en julle gaan het nie glo nie, omdat het nie omdat het te goed is om waar te wees nie, maar omdat het verskriklik vrees aan jou hand gaan wees. Die wonderlijke dade van die Here, die dade van verlossing, groot en geduchte dade, die bewaring in Egypte, die hele uittocht, die inneem van die land Kanaan enzovoorts, die volk sal het onthou en die volk sal hoor en die volk sal glo as het vertel word. Maar hierdie gaan erger wees as jou ergste vrees. Jy gaan verstom wees. En hulle gaan jou nie glo nie. Hierdie gaan erger wees as die vrees van om te kyk hoe hulle jou kind verkrag. Dit gaan erger wees as om jou hele land te verloor. Dit gaan erger wees as om te staan en kyk hoe jou huis en allemaal daarin afbrand. So, denk net wat sy gemengde gevoelens moes Habakuk met net vers 5 gehad het. Uiteindelik hoor hy die Here se stem, die Here antwoord op sy geroep. Kyk na die nasies en merk op wonderlik die Here antwoord. En dan staan verstom, verstom, dat ek gaan iets in julle daad doen wat julle nie sal glo as het vertel word. Dit is nie sulke goeie nuus nie. En dan kom die groot uitslaan hou, met net nog houwe op houwe. Habakuk het waarschijnlijk gehoop vir een van haar nationale hervorming, weer soos die in die dae van Josia, een leier wat opstaan en onreg die land uitvee, kwaaddoeners straf en die Here se geregtigheid herstel. Meneer, die Here sê, kyk, ek gaan die Galdeërs opwek. Dit is nie een naam wat Habakuk wou hoor nie. Dit moes om ijskoud gelaat het. En wie is die Galdeërs? Want ons ken hulle as die Babyloniërs. Hulle het hulle hoogtepunt bereik, krag bereik in het koning Nebukadneser. Ons ken daar die naam, koning wat die volk in ballingskap weggevoer het. En die geskiedenis onderstreep nogal dat die Here hulle vir spesifieke doel opgewek het. Dit is regtig indrukwekkend wat mens sien in die geskiedenis. Hulle was waarschijnlijk een klomp klein dorpies daar by die Efraat rivier, Babyloniese wereld, vissers, boere, nie regtig een nasie nie. En dan uit niks uit, asof net poef, daar is hulle. Begin hulle in min of meer 625-626 onder hulle eerste koning en hulle bou.
En in minder as 10 jaar later begin hulle stede inneem. Assyrië se stede, die een na die ander. Binnen 10 jaar van het hulle begin het, het hulle Babylonië, Assyrië, Palestina en Egypte oorgeneem. Terwyl hulle net voor dit skaars geken was. Die Here het hulle opgewek vir 'n doel. 'N magtige nasie. Net so vinnig het hulle weer geval. Dit was werklik 'n magtige ryk, maar in 539 het koning Kores van Persië hulle weer oorgeneem. Dis die Here wat die nasies opwek en weer laat val, soos Job 12 sê, hy maak nasies groot en laat hulle omkom, hy brei nasies uit en voer hulle weg. Dis hy wat bepaal wie sy volgende instrument gaan wees in sy geheime, maar goeie plan. Maar goed, dis die Galdeërs. En as Habakuk hierdie profesie geprofeteer het, die Here se woord gehoor het, min of meer daar in die 610 tot 600, dan het hy geweet wie die Galdeërs is. Hy het al van hulle gehoor, hulle gesien op die nuus. Van hier af word die Galdeërs as die Here se instrument van oordeel net nog verder beskryf en die spanning tel net op vers vir vers nog erger en erger. Die een vers klink net erger as die vorige een. Dis aaklige nuus. Verskriklike oordeel. Vers 6 sê, want kyk ek gaan die Galdeërs opwerk, daardie kwaai en onstuimige nasie wat trek deur die wytes van die aarde om wonings in besit te neem wat aan hom nie behoort nie. Hulle is kwaai of bitter en onstuimig of haastig. Dis die idee van hulle is regtig geïrriteerd. Hulle is heeltyd boos. Hulle is mislik en humeurig en hulle is daarom irrasioneel en maak haastige en wrede besluite. Hulle is so magtig dat hulle oor die hele bekende wêreld kan versprei en nie hulle mag uitdin nie. Hulle is so baie dat hulle net oral kan wees en oral inneem. Sonder dat enige opstand suksesvol is. En daarom vat hulle net, hulle neem in en neem oor en hulle vat wat nie hulle sin is nie. Nou wat die volk hier hoor is, moes hoor is, julle het in hierdie land ingekom en gekry groot en mooi stede, Deuteronomium 6, wat jy nie gebou het nie, en huise vol allerhande goed wat jy nie gevul het nie, en uitgekapte reenbakke wat jy nie uitgekap, wingerde en olyfbome wat jy nie geplant het nie, en jy eet en sal versadig word. Maar nou sal dit aan julle gedoen word. Hierdie ouens gaan kom vat wat aan hulle nie behoort nie, soos julle gekry het wat aan julle nie behoort nie. Nou sal dit aan julle gedoen word, omdat julle die reg van die Here verlaat het. Dis asof die volk van die Here nou staan in die plek van die Kanaaniete, toe hulle die land moes inneem. Nou gaan julle goed gevat word. Die volk van die land se sondes moes gestraf word, en nou is Juda in dieselfde bootjie. Julle sondes het vol geword voor die aangesig van die Here, het sal gestraf word. Vers 7 gaan verder, verskriklik en gedig is hy, van homself gaan sy reg en hoogheid uit. Hierdie woorde vir verskriklik en gedig word gebruik om vrees te beskryf wat jy moet hê vir daardie dinosaurus drake in Job. Dieselfde woordjie. Dit kan ook vertaal word as aaklig, vreeslik, verskriklik. Dis die gevoel wat jy kry as jy omring word deur slange en skorpioene en droogte en oordeel. As jy voor hierdie staan, gaan jy meer beheer verloor as net jou blaas. Dis die vrees wat jy moet kry as jy voor God se aangesig verskyn, soos Abraham.
in Genesis 15. Dat is skrik oor hom gekom. Dis dieselfde woord. Een skrik. Waar jy net neerval. Niks anders kan doen nie. Dis dieselfde skrik wat die volke gehad het, wat gehoor het, wat die Here sy magtige dade is met die uittog uit Egypte, Exodus 15, die volke het het gehoor en hulle het gesidder. Wie het die inwoners van Filistea aangegryp? Toe die stamhoofde van Edom het het hoor, is hulle verskrik. Bewing het die machtiges van Moab aangegryp. Al die inwoners van Kanaan het gebewe, verskrikking en vrees het op hulle geval. Deur die grootheid van die arm was hulle stom soos 'n klip, terwyl die volk deurtrek. Here, terwyl die volk deurtrek wat u verwerf het. Die Here het met magtige dade sy volk uit Egipte land uitgelei en die ander volke het gebewe. Nou sê die Here, hy sal met magtige dade die Galdeërs opwek en julle sal bewe. Dan het om die akeligheid hiervan te onderstreep, wat Habakuk in die volgende deel ook onderstreep, is dat die nasie dink, dit is alles hulle eie toedoen, hulle is onafhanklik en magtig uit hulle eie uit. Dis God wat hulle opwek, maar vers 7 sê, van homself gaan sy reg en hoogheid uit. Dis die idee van, ons is trots op wat ons gedoen het. En dan bepaal hulle self hulle eie geregtigheid. Hulle kyk nie na Godse standaard vir reg of verkeerd nie, hulle sal self uit hulle self. En daarom is daar nie genade nie, daarom is daar geen grense as het kom by oorlog nie. En dit was regtig ook so, die Galdeërs het nie genade gehad nie. Reg sonder Godse standaard. Dis die wreedste wreed. Een hoogmoed en een trots sonder Godse standaard. Ons sien dit vandag ook, dis wat gebeur as ons God uit die prentjie uitskop. Ons het so bid, dat die Here nie hierdie boosheid wat heers in ons wêreld sal het ontvlam teen ons nie. Wreedheid sonder die Here se reg is verskriklik wreed. Vers 8 gaan nog verder. En vinniger as die luiperds is sy perde en gouer as aandwolwe. Op 'n galop kom sy ruiters, ja sy ruiters, van ver kom hulle aangevlieg, net soos 'n arend wat op sy prooi neerskiet. Die idee word hier gegee van niemand kan vlug nie. En probeer net om hierdie beelde in jou kop te kry, wolwe en luiperds wat jag. Weer eens wreed. Hulle kom met spoed en hulle verskeer. Dieselfde met die arend, hy skiet neer in verskriklike spoed en geweld en niemand kan wegkruip nie. As Juda nog gedink het, Assirië sal hulle keer, mag, man, dis net 'n klein nasiekie daar en oor kan die Eufraat. Egypte sal hulle help, dink weer, vinnig en beslissend, soos die Here se finale oordeel. En hier is verskriklik, want Habakuk sou geweet het, Habakuk hulle sou geweet het van Deuteronomium 28 se vloek, waar die Here sê, die Here sal teen jou 'n nasie bring van ver, van die einde van die aarde af, soos 'n arend vlieg. 'N nasie wie se taal jy nie verstaan nie, 'n nasie hard van aangesig, wat grysaard nie ontsien en vir 'n seun geen genade het nie. Hulle sal die vrug van jou vee en die vrugte van jou land opeet, totdat jy verdelg is, wat vir jou geen koring, mos of olie, aanteel van jou beeste of aanteel van jou kleinvee sal laat oorbly, totdat hulle jou tot niet gemaak het nie. Dit wat Habakuk 3 sê,
Habakuk het verstaan wat hier aan die gang is, wat die implikatie is van hierdie oordeel wat kom. Hulle sal in jou benauwdheid bring, in al jou poort, totdat jou hoë en versterkte mure val, waarop jy in jou land vertrou het. Ja, hulle sal jou in benauwdheid bring in al jou poorte in die hele land, waar die Heere jou God jou gegee het. Dis die vloek van ballingskap. En Habakuk het dit gehoor. Die Heere sê nie net, onreg sal gestraf word nie. Die Heere sê, hierdie volk sal ballingskap ervaar. Wat met Israël gebeur het, die Noorderryk gaan met julle gebeur. Die goed wat jy sien op die nuus, dit kom vir julle, Habakuk. Dit was lekker gemakkelijk om heeltyd net te kyk en te hoor van al die wrede nasies wat mekaar so verskeer. Hulle kom vir jou, hierdie volk. Julle is volgende. Vers 9 sê, hulle kom allemaal om geweld te pleeg. Die richting van hulle gezichten is voorentoe, zodat hy gevangenis versamel soos sand. Jy het gekla oor geweld? Die antwoord is geweld. Hulle kom om geweld te pleeg. Dit wat julle onder mekaar doen, sal aan julle gedoen word, sê die Heere vir die volk. By julle heers geen genade nie, by julle sal dit heers nou onreg, dit sal nou aan julle gedoen word. En jylle gaan skrik as jylle verstaan wat dit beteken. Jylle gaan uitskout word van angst. Jylle gaan kom vir jylle vrouwe en kinders. Jylle gaan kom om jylle kinders voor jylle oe te slag. Jylle gaan het doen as een bittere en een haastige nasie. Jylle gaan dit doen met haat in jylle oe. Sonder berou. Sonder een krieselkie berou. Jeremia 5 sê van hulle, hulle pijlkoker is soos een geopende graf, hulle is allemaal helde. Hulle sal jou oes en jou brood opeet, hulle sal jou seuns en jou dogters opeet, hulle sal jou kleinvee en jou beeste opeet, hulle sal jou wingerdstok en jou vyeboom opeet, hulle sal jou versterkte stede, waar jy op vertrou met die swaard verwoes. Kry julle al die idee van die prentjie, van die verskrikking. Een ander moontlike vertaling van die richting van hulle gezichte is vorentoe, is hulle gezichte slurp op soos die oostewind. Vorentoe, oostewind, oostwind of woestijnwind, en vorentoe is dieselfde woord, so dat ons kan dit ook so vertaal, en is een wind wat skroei. Hosea 13 beskryf daar die wind, dan kom een oostewind, een wind van die Heere wat uit die woestijn opkom, dan droog sy fontein op en sy bron droog uit. Dis een warm, skroeiende wind wat opdroog. Jeremia 4 noem dit een gloeiende wind, een wind te sterk vir hierdie dinge sal vir my kom, nou sal ek oordele teen hulle uitspreek, kyk, wolke kom, soos wolke kom hy, soos een stormwind in sy strijdwaan, sy perde is vinniger as arende, wee ons, want ons is verwoes. So dan word die prentjie van arend en perd en spoed sal gaan saam met wind, so ek dink het kan hier ook saam gaan, dis die wind uit die ooste, uit Babylonie se richting, hy kom met sy perde, hulle gaan julle opslurp, en dan so sand, die sand wat oorbly wegneem in ballingskap, is daar vers 9, gevangenis versamel, soos sand, daar gevangenis versamel, dis die woorde van ballingskap. Vers 10, ek drijf uit die spot met konings, en vorste is vir hom een belaging, hy lag om elke vesting, hy hoop grond daarteen op en neem dit in, om van stad tot stad te gaan en dit in te neem is grappies. Een vesting is nie speelekies nie, hy lag om elke vesting, dis nie speelekies om een vesting in te neem nie. Een fort gaan jou kos,
as jy dit inneem, want het gaan, dit is nie net moeilik om in te dring nie, jy gaan beslis manne prys gee. Verdedigers gaan jou looi. Maar die Galdeers lag daaroor. Hulle hoop grond daarteen op. Ag. Dis 'n daai hulle hoop grond daarteen op, hulle bou so tipe oprit met grond om behoor die stadsmuur te gaan. Dit was ook regtig die Galdeerse strategie. Baie keer. En dan daarmee saam dan grou hulle van onderaf deur om die stad net heeltemal te oorrompel. Hulle doen dit asof dit niks is. Soos om 'n toebroodjie te maak. Dan vers 11, dan glij hy verby 'n wind en trek verder, maar word skuldig hy wie se krag sy God is. Hy gaan net soos die wind net verder, van stad tot stad, is grappies, hy neem dit in, vinnig neem hulle die wêreld oor. Maar hulle staan skuldig. Want hulle het hulle self verhef tot Godheid. Hulle het hulle self in Godse plek probeer sit. Die Here eindig hierdie deeltjie, sy antwoord met hoe hy begin het. Hy sê, kyk na die nasies Habakuk, sien die onreg en die geweld wat kom, maar sien ook, dis ek wat hulle opwek. En al maak as hulle asof hulle God is, al maak as hulle eie geregtigheid op, niks kan van my reg ontsnap nie. Alle onreg sal staan voor die uiteindelike enigste regter, die God van die heelal, en daarmee troos die Here uiteindelik hierdie bekommerde gelowige profeet. Jy sien die onreg in jou tyd, die Here hoor jou, en hy is besig, alle onreg sal gestraf word. Nou, Habakuk verstaan dit nog nie, en daarom gaan hy aan met vers 12, en hy het die klomp vra teenoor die Here, oor hoekom nou precies die Galdeers, hulle is dan ook sondig, maar Habakuk moes hier gesien het, die Here gebruik die Galdeers, maar ook hulle staan skuldig. En al hierdie verse onderstreep, dat as die volk die oordeel sou sien, as hulle sien dit kom, as hulle daar die stofwolk op die horizon gesien het, die oostewind wat aankom, die perde soos luiperds en aandwolwe, daar die arende wat kom neerskiet om Jerusalem in besit te neem, dan moes hulle nie net Babylonie se wreedheid en die geweld sien nie. Hulle moes die Here se hand sien. Hy gaan oordeel bring, en hulle wat hierdie hoor, gaan dit proe. Hulle gaan dit in hulle dae proe. Hulle gaan die Here se verskriklike oordeel ervaar. Die Here doen wat hy sê, hy gaan doen, en hy doen dit in hulle dae. Hulle gaan verseker voel en ruik. Ruik dit, as bloed in die strate afloop. Hulle sal die oordeel, die toren, die vloek van die Here, oor sonde proe. Die Here laat nie met hom spot nie. Geliefdes, ons moet hierdie sien. Die Here laat nie met hom spot nie. Galasiërs 6 vers 7, moenie dwaal nie, God laat hom nie bespot nie, want net wat die mens saai, dit sal hy ook maai. Die Here kyk, hy gebruik die Galdeers, maar hy kyk ook nog steeds vir die Galdeers, en hy laat nie met hom spot nie. Hy kyk al lank al, hy weet van die onreg, hy weet van die gemors wat die kerk maak, en hy sien as jy rondslaap, of net rondkyk, en jy dink niks gaan gebeur nie. Hy sien jou as jy net nou keer met jou geld omgaan, en dwaas daarmee werk, en dink niks gaan gebeur nie. Hy sien jou met jou skynheilige gesig, en jy wat dink jy kan mense flous, en niks gaan gebeur nie. Hy sien,
Hij kijkt voor die volken en die nasies wat so woel en spot met zijn gesalfde. Hij kijkt voor Julius, wat sê hy is Jesus. Hij kijkt voor jou en hij laat niet met hom spot nie. So die nog verder deurtrek, Paulus wijst voor ons hoe. Hij past die vers toe op die vir die Jode, daar in Handelinge 13, vers 5. Hij past Habakuk 1 vers 5 toe daar in Handelinge 13. Hij verduidelik vir hulle, Here was nog nooit stil nie. Hy doen nog altijd zijn groot plan. Hij verduidelik dat Jezus die een wat is wat zou komen, dat hij gesterf het aan die kruis en dat hij opgestaan het uit die dood. En dan sê hy in vers 38 en 39, Laat het dan aan julle bekend wees, broeders, dat dier hom vergifnis van sondes aan julle verkondig word, en dat elkeen wat hom wat glo, dier hom regverdig word van alles waarvan julle dier die wet van Moses nie geregverdig kon word nie. Hy sê vir hulle, God laat nie met hom spot nie, God is bezig. Die wet van Moses wys vir julle waarteen julle gemeetsel word, en die wet van Moses kan, julle kan nie daardeur regverdig word nie, julle staan skuldig met al julle dade. En dan sê hy vir hulle, pas op dat daar nie oor julle kom wat deur die profete gesê is nie, kyk dan, julle veragters, en wees verwonderd, verdwyn, want ek gaan iets in julle dade doen, iets wat julle sekerlik nie sal glo, as dit vertel word nie. Dis Habakuk 1 vers 5. Ja, so Paulus sê nie vir die Jode dat, luister die Jode, dit wat in Habakuk hulle gebeur het, gaan met julle gebeur nie. Dis nie wat Paulus doen nie. Hy sien wat Habakuk hulle uiteindelik ook moes sien. En dis, hier is waar die evangelie inkom, hier is so mooi. Paulus sien wat Habakuk eers nie gesien het nie. Met die vers, vers 5. Met die aankondiging van oordeel. Hy sien, die ballingskap oordeel is niks in vergelijking met die oordeel wat gaan kom as hy vir Jesus verwerp nie. En ons moet sien, al die oordele in die verlede, tekens en oorloë en hongersnood en waarskuwings was, en maak nie saak hoe verskrikkelijk het was nie, dit sal nie opweeg teen die verskrikkelijke verskrikking wat gaan kom met die komst van die dag van die Here nie. Julle gaan het regtig nie glo, as die uiteindelike oordeel kom nie. Dis wat Paulus sien, en dis wat Habakuk hulle ook moes sien, net deur die feit dat die Here gesê het, daar die nasie waardeur hy gaan straf, hulle staan ook skuldig. Ons gaan voor die Here se reg staan en dan gaan verskriklike oordeel kom. Paulus verstaan die groot prentjie van Habakuk, wat hy dan ook vir die Jode verkondig, jou werke kan jou nie red nie, want jy is skuldig. Die regverdige sal deur die geloof lewe. Sonder geloof in Jesus gaan jy vir ewig in verskriklike pyn en dood wees. En daarom verkondig hy aan hulle, laat het dan aan julle bekend wees, broeders, dat deur hom vergifnis van sondes aan julle verkondig word, en dat elkeen wat glo deur hom regverdig word van alles wat die wet van Moses nie regverdig kon word nie. Die oordeel aankondig die Here, jy verkondig dit. Ga na Jesus toe. Sefanja 1 gee een klein vensterkie van hoe dit daar op daardie dag gaan wees wanneer Jesus kom. Die dag van die Here. Hy sê naby is die groot dag van die Here. Naby en baie haastig, soos hierdie oordeel wat kom, baie haastige nasie. Hoor die dag van die Here,
Bitterlik skreeu die held daar, die dag is een dag van de grimmigheid, een dag van benauwdheid en angst, een dag van woestheid en verwoesting, een dag van duisternis en donkerheid, een dag van wolken en wolkennacht, een dag van basuingeklank en krijgsgeskreeu in die versterkte stede en in die hoë hoekvestings. En ek sal die mense in benauwdheid brengen en hulle sal rondloop soos blindes, omdat hulle teen die Here gesondig het en hulle bloed sal vergiet word soos stof en hulle ingewande soos drek uitgegooi word. Hulle silwer of hulle goud sal nie in staat wees om op die dag van grimmigheid van die Here te red nie, maar die rivier van sy ywer sal die hele aarde verteer word, want hy bring vernietiging, ja, verskriklike oordeel oor die inwoners van die aarde. Dan roep die Here ons, ook deur Paulus, as julle vandag sy roepstem hoor, verhard julle nie, maar neig jou oor. Die Here Jesus roep, kom na my toe, almal wat onder oordeel staan. Daar is geen verlossing buite my nie, en ek sal hom wat na my toe kom, nooit uitwerk nie. Amen.